gebore in Epangeni, in Natal, daarna by Richards Bay. En dis ook kind of waar ek begin sing het. So ek het my eerste, ek het eintlik al vroeg begin sing in my lewe. Ek weet, ek was 4 jaar oud toe ek op die klavier begin speel het en die mense het gesê, dit klink nogal soos iets. Kom ons stuur jou ookie vir klavierlesse en kyk maar hoe dit gaan. Ek dink dis al alles begin gebeur het. Net al 8 jaar oud het ek begin gitaarlesse neem en op 13 het ek my eerste sang geskryf. En ek het op so vir die, in die klas gesing vir die ander kinders en hulle het nogal baie daarvan gehou. Ek vertel altyd, ek het gesien hoe die girls daarvan hou, toe sê ek, dis wat ek vir die rest van my lewe wil doen. En van daar af het dit net aangegaan, op 18 jaar oud, net na matriek, toe sê ek vir my ouers, ek wil Pretoria toe trek, ek wil 'n platenkontrak gaan soek, ek gaan aan die label se deure gaan klop en ek het presies dit gedoen. Ek was 'n kontrak aangebied, ons het 'n album uitgebring in 2012, en van daar af het dit net aangegaan en toe is ek van 2011 af nou in Pretoria en ek doen die sing ding en ek is nou onlangs geteken en dis waar ons nou is. Ja, my ma het nog alle jare die lekkerste melktert gebak, my ma en my pa saam somme en hulle verkoop dit ook en ek het nooit regtig gedink dis iets wat ek sal doen nie, maar toe in lockdown, toe was dan nou nie regtig, ek moes gedink het aan iets anders om te doen, toe ek nie meer kon shows doen en 'n inkomste verdien met live shows nie. En toe sit ek so met my hande in my hare en ek vraag vir my ma wat om te doen en ek vraag my tannie wat om te doen. My tannie sê vir my, wag, wat kry jy resep by jou ma van die melktarte en kyk of jy een of twee verkoop kan kry. Dalk help dit. Toe kry ek die resep, toe maak ek my eerste twee melktarte, wat ek dink dit perfek uitgekom nie, maar ek het weer probeer. En toe lyk dit vir my, okay, hierdie lyk nogal soos my ma se melktart. Toe sê ek op Facebook, ek gaan 'n bietjie melktert pak as iemand wil bestel. Toe kry ek 10 bestellings vir die volgende dag. En toe kom die mense terug en hulle sê, dit was so lekker, hulle soek nog. Toe die volgende dag het ek 30 bestellings gehad. En toe sê ek soos, wow, okay, mense koop actually melktert. En toe vat het net vlam en ek bak toe elke liewe dag, party daar 12, 13 ure lang gestaan en bak. Ek het so klein stoofie gehad, is 'n tweeplaat stoofie met 'n oentjie en het lyk soos 'n mikrogolf. En ek moes al die korsies een op 'n slag daar in bak en dan die vulsels boop en dit my so lang gevat, maar ek het dit gedoen elke dag en so het ek al my rekening betaal. So dis toe wat ek gedoen het om aan te gaan in lockdown. En toe ek weer shows kon begin doen, het ek nie meer so baie tyd gehad om te bak nie. En toe was ek nieuwsgierig oor hoeveel ek gebak het in lockdown. Toe het ek so 'n bietjie opgetel en ek het by so 1200 uitgekom wat ek in 2020 gebak het. En ek bak nou nog steeds, so ek weet nie waar dit nou al staan nie. En ja, dis nogal baie melktert. Ek het ja, omtrent so 300-400 'n maand partykeer gedoen. Kyk, ek het my ma's en altyd geëet en toe ek nou my eie begin bak, ek moes nou altyd na my die lepeltjie aflek om te kyk of ek die suiker onthou het. Dis baie belangrik en ek dink as jy dit na so 10 vulsels doen op 'n dag, dan is jy nogal vol gemelk. So ja, ek doen dit soos ek sê, kan dit nie nou voltyds doen nie, want ek het maar die sangloopbaan en klop ander goeders wat ek ook doen. So ek probeer gewoonlik op maandag en dinsdag bak, wanneer ek nou 'n bietjie meer tyd het. En dan sê ek gewoonlik op my sosiale media, julle kan julle bestellings plaas vir hierdie naweek, sodat ek maandag of dinsdag kan bak. En dan weet ek gewoonlik vir die mense, okay, maandag of dinsdag, julle kan kom optel. En so ja, ek vat nog bestellings en so, dit is R100 'n melktert, maar dit is baie heerlike tuisgebakte melktert. Ek skryf eintlik, ek is 'n ou wat baie belade skryf en toe sê die manne by Select en Kosie, saam met wie ek geteken is, sê toe, Wikus, maar is kort ietsie wat net so bietjie die mense aan die dans gaan kry. En ek sê, joh, maar dis nie my forte nie. Ek kan vir jou 'n liedjie skryf as jy nou wil sit en 'n rustige koffie drink. En toe vat dit my 'n bietjie uit my gemaksone uit. En ons doen te Brannewynlippe. En ek het nie geweet wat om te verwag nie. En ek het nooit in my wilste drome gedink dat die terugvoer so goed sal wees nie. En om eerlik te wees, ek het nou, 'n paar dae terug, het ek by 'n fees gesing in die Kaap. En daar was so baie mense wat die sang so saam gesing het, volle bors, elke liewe woord geken het van die lied. En ek moet sê, dit is 'n baie lekker gevoel. As 'n mens nou so lank werk vir dit, dis nou meer as 10 jaar wat ek werk vir dit. En hier is ek en al die mense sing saam met 'n liedjie wat ek geskryf het, is 'n great gevoel. So ja, dis nogal werk ek nog steeds, maar dis baie lekker. Proe soos nog. dis nogal 'n lekker opvol vir Brannewynlippe. Wanneer was dit? Seker so 2 maande terug het ons onder mekaar gesê, ons kort na die volgende single en Wikus, jy moet nou maar, jy weet, aan ietsie dink. En ek dacht, joh, waar gaan ek skryf? En ek vra toe vir die manne van Select
en ook vir Kosie. Hoorie, het julle enige idees? Skiet net vir my 'n idee en dan kan ek iets daarvan maak. En Adolf het hierdie idee gehad en hy het gesê, hy het actually die titel idee gehad. Hy het gesê, Proe, soos nog. En ek soos, maar wat gaan die mens daarover skryf? En hy gee toe 'n paar lyntjies, random lyntjies wat ons sy kop opgekom het, wat hy net gesê het, as jy iets daarmee kan doen, doen iets daarmee. Toe sê ek, okay, dis reg, soek so 4 lyntjies of so. Sê ek, ek gaan kyk wat ek kan doen. Toe sit ek, en toe begin ek net die lyntjies neerskryf, en dan na die lyntjie skryf ek nou maar my eie lyntjie, en so begin hy die song te bou. Toe skryf ek die hele song van daar af, en dis die proses nog ontstaan het, en ek dink dis nogal 'n lekker enetjie. Ek is baie opgewonde waarom. Ek dink, omdat, ja, Brannewynlippe so goed gedoen het, wil ek jy hierdie enetjie moet, jy weet, in die selfde voetspoor loop. Maar ja, proses nog, dink ek gaan 'n great song wees.